Hallo almal, ek's Wendrik. Welkom by Sien die Wêreld saam met Wendrik. Vandag neem ek jou saam na iets besonders. 7 asemrowende eilande op aarde wat jy moet sien. Hierdie is die plekke wat jou laat droom van blou waters, wit sand en landskappe wat jy net in 'n droom sou verwag. Kom ons begin sommer dadelik. Bora Bora is die soort eiland wat jou laat wonder of die wêreld nie soms te mooi kan wees nie. 'n Ring van turkoois lagune omring 'n vulkaan wat hoog bo die see uitstyg en oral waar jy kyk, lê water wat helder genoeg is om elke koraal en vis te sien. Hier dryf houthutte direk bo die water. Die beeld wat jy al gesien het op poskaarte en reiskatalogusse, maar wat jy eers glo wanneer jy daar instap. Dit is een van die gewildste wittebroodbestemmings ter wêreld en met goeie rede. Dit kombineer luukse gerief met 'n natuurpragt wat onoortreflik is. Mauritius is 'n eiland wat soos 'n juweel in die Indiese Oseaan lê, omring deur koraalriwe, wit sandstrande en water wat in elke moontlike skakering van blou glinster. Een van die mees ongelooflike gesigte is die onderwater waterval illusie by Le Morne. Van bo af lyk dit asof 'n reuse waterval onder die see invloei, 'n optiese illusie geskep deur sand en seestrome wat teen die rif afgly. Dit is een van die mees unieke tonele op aarde en 'n uitsig wat jou regtig laat besef hoe wonderlik die natuur kan wees. Mauritius is die tipe eiland wat jou herinner dat die wêreld nog steeds plekke het wat soos sprokies lyk, en jy hoef dit net een keer te sien om te weet hoekom mense dit nooit vergeet nie. Zanzibar is 'n eiland wat geure, kleure en geskiedenis in een asemrowende bestemming saambring. Sy strande met wit sand en helderblou water is wêreldberoemd, maar dit is die mengsel van kultuur wat dit werklik uniek maak. In Stone Town, die ou stad, stap jy deur nou straatjies vol Arabiese argitektuur, versierde houtdeure en markte waar speserye soos kaneel en naaltjies die lug vul. Dit was eens 'n belangrike handelsentrum vir Arabiese en Swahili handelaars, en daardie geskiedenis leef steeds in elke hoek van die stad. Langs die kus wag koraalrywe, perfek vir snorkel en duik. Jy dryf tussen tropiese visse en, as jy gelukkig is, swem jy saam met dolfyne in die oop see. Zanzibar is nie net 'n tropiese eiland nie. Dit is 'n reis deur tyd en kultuur, gemeng met die soort natuurskoon wat jou eenvoudig stil maak. Die Malediwe is die definisie van tropiese volmaaktheid. Meer as 1000 eilande, versprei soos 'n string parels oor die Indiese Oseaan. Hier wag helderblou water, wit sand wat onder jou voete verdwyn en koraalriwe wat wemel van lewe. Dis die plek waar jy in 'n bungalow op die water wakker word, met niks anders voor jou nie as die eindelose horison. Onder jou lê kleurvolle visse, koraal en soms selfs 'n skilpad wat stadig verbydryf. Vir duikers en snorkelaars is dit 'n paradys. Mantaroggies, walvishaai en dolfyne is deel van die daaglikse toneel. Maar selfs as jy net jou tone in die water steek, voel dit soos 'n droom. Die Malediwe is nie net 'n vakansie nie. Dit is 'n herinnering van hoe mooi en broos die planeet regtig is. Die Phi Phi Eilande in Thailand is tropiese skoonheid op sy beste. Met steil kalksteenkranse wat reguit uit die smaragdblou see oprys, afgesonderde strande en helder water vol kleurvolle visse, lyk dit soos 'n toneel uit 'n droom. Die bekendste is Maya Bay. Hierdie baai, met sy wit sand en hoë rotse wat dit omring, het die eilande wêreldberoemd gemaak. Vandag word besoekers streng gereguleer om die natuur te beskerm, maar die ervaring bly onvergeetlik. Op die eilande self wag 'n mengsel van rustige dorpies, rowwe roetes en partytjies op die strand. Kajak, snorkel of klim op 'n boot en ontdek die kleiner eilande rondom, elkeen met sy eie karakter. Dit is beslis iets wat jy moet sien in jou leeftyd. Die Seychelles is 'n eilandgroep van meer as 115 eilande, elk met sy eie stuk paradys. Hier vind jy strande wat keer op keer as die mooiste in die wêreld aangewys word, soos Anse Source d'Argent, waar granietrotse, wit sand en turkooiswater saam 'n toneel skep wat amper te perfek lyk om werklik te wees. Die eilande is nie net vir sonbaai nie. Binne wag digte woude, natuurreservate en unieke diere wat nêrens anders voorkom nie, soos die reuse Aldabra skilpaaie. Snorkel en duik onthul koraaltuine wat wemel van tropiese visse en ander seelewe. As jy hier staan, tussen rotse wat eeue oud is en water wat soos glas blink, voel dit soos 'n toneel op hoe die aarde sou lyk as dit net vir skoonheid gemaak is. Zakynthos, beter bekend as Zante, is een van die mees geliefde eilande in die Ioniese See. Sy grootste trots is Navagio Strand, ook genoem Shipwreck Beach, 'n afgeslote baai waar 'n verroeste skipwrak op wit sand lê, omring deur hoë kalksteenkranse en blou water wat amper gloei. Met dorpe vol tavernas, wingerde wat plaaslike wyn bied en sonsondergange wat die hemel oranje en pers kleur, bied Zante die perfekte mengsel van avontuur, ontspanning en Griekse charme. Dis 'n eiland wat jou herinner dat die Middellandse See steeds sy eie wonders het, wat jy met jou eie oë moet sien. Dankie dat jy saam met my gereis het vandag. Ek's Wendrik, en ek hoop ek het vandag jou subscription verdien en dat jy daardie subscribe knoppie gedruk het. Want dit is net die begin van ons reis saam. Daar is nog soveel wonders wat wag. Teken in en kom reis saam met my, Wendrik, want die wêreld is te mooi om alleen te ontdek.